Twee hipotetiese halfreaksies en hulle onderskeie reduksiepotensiale word hieronder getoon. Die stowwe hierbo word gebruik om 'n galvaniese sel op te stel. Watter stelling is korrek vir hierdie galvaniese sel? Die korrekte antwoord is A. B is die reduseermiddel. Ten einde te bepaal watter halfreaksie verwys na oksidasie en watter halfreaksie verwys na reduksie, kyk ons na die standaard reduksiepotensiale. Die hoër waarde pas by reduksie. 2,5 is hoër as minus 1,5. Met ander woorde, die tweede halfreaksie verwys na reduksie, terwyl die eerste halfreaksie verwys na oksidasie. Nou kom ons herskryf ons halfreaksies in die regte volgorde en dan beantwoord ons die vraag. Hier kan jy sien dat B inderdaad oksidasie ondergaan, die oksidasiegetal neem toe en omdat B oksidasie ondergaan, is B die reduseermiddel. Met ander woorde, A is korrek. B sê dat A is die oksideermiddel. Nou A is aan daardie kant, dit is nie waar nie. A2+ ondergaan reduksie, so A2+ kation is die oksideermiddel. B is dus verkeerd. C, die massa van B sal toeneem. Nee, B word geoksideer, met ander woorde, die massa van B sal afneem. En dan D, die massa van A sal afneem. Dit is ook nie korrek nie. Die reduksie vind plaas van A as kation om A as vaste stof te vorm. Met ander woorde, die massa van A sal toeneem. Die korrekte antwoord is dus A. B is die reduseermiddel.